En ons het hier gesit en praat met mekaar, broer Thomas en ek en broer Rhodes, wat pas die voorreg gehad het om te ontmoet. En ons het natuurlik gehad, julle weet hoe ons 'n klein sin vir humor het. Predikers het, julle weet, ons het soort van waaroor ek vanmôre sou praat toe ek hier was. Maar ek het nie die tyd nie oor 'n bietjie stoom af te blaas, so dis die enigste manier wat ons het om stoom af te blaas is wanneer ons 'n klein sin vir humor het. En 'n ou goddelike heilige broer wat pas heen gegaan het na die heerlikheid, wie ons almal ken, was broer F.F. Bosworth. En hy het altyd 'n groot sin vir humor gehad. Ek was altyd 'n bietjie huiwerig om te kyk en te luister, want ek wil ja en nee hê. Toe ek hierdie goddelike ou man gesien het en die sin vir humor wat hy gehad het, toe het ek ander groot diensknegte gesien, broer Veil en hierdie ander broers hier en almal van hulle, wanneer hulle by mekaar kom, het hulle 'n klein sin vir humor gehad. En ek het gedink, wel, miskien is dit net 'n tradisie van hierdie laaste dag onder predikers. En toe het ek gelees in die pre-Niceense raad en die Niceense vaders en so voort, van sommige van daardie groot dienaars van Christus in vergange jare, en hulle het sin vir humor gehad. En julle weet, ek het uiteindelik uitgevind dat God 'n sin vir humor het. So, en gepraat van gemeenskap, ek het gedink aan een wat broer Bosworth altyd gesê het. Hy het vir my gesê, broer Branham, weet jy wat gemeenskap is? Ek het gesê, ja, ek glo, ek weet. Hy het gesê, dis 2 kerels in 1 skip. So dis wat, julle kan baie na aan mekaar wees daar, julle weet. So dis gemeenskap, en hierdie is beslis 'n groot tyd daarvan, van gemeenskap. Nou ek het gehad, soos jy 'n bietjie ouer word, dink ek nie so vinnig soos ek het, toe ek 'n jong man was, soos broer Parker hier nie. Hy 'n rukkie gelede gepraat, hy het gesê, hy sê altyd vir sy vrou, sy word oud, en hy word jonk, en so voort. En ek probeer dit ook by die huis, maar dit werk nie baie goed nie. Wel, of jy dit kan laat werk of nie, maar egter toe ek hom net vertel, daar's net 10 jaar verskil in ons ouderdom. Ek het gesê, hy kom nog 10 jaar in die pad, en in plaas van daardie Bybel weg te stoot soos daardie, sal jy daardeur moet kyk deur 'n bril, so, wanneer jy 'n bietjie ouer word. En so, ons is baie ingenome met hierdie diens en sy resultate. Ek het 'n bietjie tyd gehad, broer Parker hier het vir my sommige van die skrifte verduidelik. En ek weet waardeur julle almal gaan daaronder by die gebou, onder by die tabernakel, van hierdie leer van die skrif. En hoe op watter nederige liefde volle manier hy dit benader, om my van 'n paar dinge te vertel, wat ek vir hom gesê het, sodra hy dit op 'n papier gekry het, dit vir my te gee, sodat ek kon gaan sit, dit bestudeer. En ek hou van daardie benadering, en julle vir iemand wat nie iets op jou probeer afdwing nie, maar laat dit net nederig en sagmoedig wees. Die ander paar dae gelede het ek gepraat met 'n groep broers wat gehad het van 'n sekere denominasie. Hulle het my regtig oor die kole gehaal en hulle het gesê, dis belaglik om goddelike genesing te preek. O, goeieste, hulle het die hele boek geken, julle weet, en gesê, wel, daardie dae is al lank gelede verby. Ek het gesê, wel, iewers broer, het dit weer teruggekeer, want ek is beslis. En hulle het my toe vertel dat ek nie moes probeer preek het sonder om 'n geleerdheid te hê, sonder om Bybelskool toe te gaan en iets te leer nie, en ek het net gewag totdat hulle klaar was, en ek het gesê, julle weet, ek sê julle broers met regtig 'n wonderlike tyd hê. Ek het gesê, julle weet, in al my foute en gebreke, en hy het my lief soos hy het, en ek kan dit net partymaal skaars uithou. Ek het gesê, wonder oor hulle wat in die waarheid is, wonder hoe hy hulle dit dan ooit kan verduur, julle weet, om dit so lief te hê. Ek het gesê, dis net spreek. En in al hierdie dwaling waarin ons veronderstel is om te wees, julle weet, en as hy ons so lief het, wat van diegene wat regtig die waarheid het? Ek veronderstel, hulle het regtige tyd, dink julle nie? So ons sal net bly soos ons is, totdat hy ons dwaling wys. Dan sal ons opbeweeg na wat hulle dink die waarheid is, as hy sê dit is, en sy woord dit verklaar.
En so maar in 'n groep soos hierdie is dit die naaste plek aan die hemel wat daar op aarde is. Wanneer ons hier saam sit vanmôre, ons is al reeds dood, daardie werk is verby. En ons is begrawe, dis reg, almal begrawe, en dan is ons, nie net dit nie, maar ons het weer opgestaan. Ons is opgewek in Christus in sy opstanding, ons is deel daarvan. En nou vergader ons saam in hemelse plekke in Christus Jesus sien. Ons is in hom deur die doop sien, deur een gees almal gedoop in een liggaam. En hier is ons nou vergader die liggaam van die Here Jesus. En nou julle dienste begin binne omtrent 30 minute of 35 minute. En as ek sou probeer om hierdie teks van die stoom af te blaas te gebruik, so ons dit afblaas tot middag, en ek reken miskien net regtig afblaas. Maar ek het gedink miskien sou ek net 'n klein getuienis van iets neem en sodat ons kan terugkom kerk toe. Ek sou graag daar wil wees en onder die leer van hierdie groot diensknegte van Christus sit, broer Weil, broer daarbo, ons kosbare broer Parker en broer Iverson, en baie van die ander broers hier en wil hulle graag hoor. Hy het met die orde van die diens vertel om die gees te laat beweeg, ek hou daarvan. En dan neem die volgende man wat opstaan dit verder in harmonie. Nou dis die Heilige Gees, dis reg, maar wanneer jy uitvind iemand kom teenstrydig in, dan is dit verbreek dit daardie tyd van gemeenskap, verbreek dit die, sien daar's iets verkeerd daarin. Nou ek het vir broer Parker gesê, soos hy my genadiglik een keer uitgenooi het, miskien volgende jaar as die Here vertoef mag terugkom en ek wil graag afgaan en 'n dag hê om net saam met die broers te sit. Ek praat van my eie persoonlike ondervinding van hoe om self die Gees te ontmoet. Jy kan nie daar buite voor die wêreld daardie dinge sê nie. As jy iets sê, ek het dit dopgehou, net 'n woord sê. En een sal dit neem en hierdie kant toe leen daarmee. En die ander een neem dit en leen daar kant toe daarmee. En voor jy kom kry is dit heeltemal van die onderwerp af, van wat jy, en dan kom dit uit onder die mense en sommige het gesê, broer Branham sê dit. En dit wel, dis nie net vir my nie, dis so met enige broer. So net om saam met predikers te sit waar jy die voorreg het om op te staan en dis wat jou rein maak, is wanneer jy gaan sit en luister en jou gedagtes deel. Nou ek waardeer al hierdie wonderlike tye, ek vra wel julle gebede soos ek ingaan, ek moet nou suidwaarts van hier af na Columbia gaan, en dan sommer gou huis toe. Ek kom Woensdag aan by die huis, ek vertrek Donderdagoggend, ek kom by die huis Woensdag aan 9:00, 10:00, ek vertrek omtrent 4:00 Donderdagoggend om na die Weskus te gaan om diens by die Cow Palace te begin. En van daar af, dis die groot vee westelike lewende hawe uitstalling by Southgate, Californië, en dan gaan ons van daar af op in Grass Valley, en dis naby op na Nevada. En dan aan na die op in die wêreldskool staat hierdie jaar en dan verder na Canada. En ons is soort van geskeduleer, wag om te sien julle by Californië kom van aangaan in Alaska en van daar af. So bid vir my. I appreciate Brother Parker En ek waardeer broer Parker en sy groot liefde en om my uit te nooi om hier na sy konvensie toe te kom. En die voorreg om my los te laat op die platform om te sê wat God ook al op my hart sou sit om te sê. Ek waardeer 'n goddelike man en broers en susters. Ek het gedink vanmôre net met julle te praat uit my hart uit. Daar's nie te veel deure oop vir my nie, en ek hou dit nie teen my broers nie, glad nie, maar ek glo partymal dat dis net soos ek gesê het. Die mense neem die verkeerde gesindheid en leen hierdie kant toe en daardie kant toe daarmee, en dit veroorsaak verwarring onder die broers, en ek kan sien hulle is herders, en kan dit verstaan natuurlik, het ek dit verwag, en ek het geglo dat dit sou. En ek het oortuigings van my eie, soos elke prediker het. Ek probeer nie onder gemeentes om onenigheid te probeer saai nie, want dis een ding wat God haat, is onenigheid onder broers. Maar wanneer ek buite in die dienste is, probeer ek net die groot, ek dit sou noem, reken ek groot fundamentele,
evangelistiese leringe en doktrines van die Bybel, die fundamentele voorhou, die persoonlike verskynings van Jesus in die fisiese dood, begrafnis, opstanding, hemelvaart en terugkeer en sovoorts. Ek leer net daardie dinge, goddelike genesing en sovoorts, wat almal van ons volle evangelie mense sekerlik daaroor saamstem. En ek wil julle broers moet weet dat die bandopnames wat ek in my eie kerk leer onder julle uitgekom het en sovoorts of onder julle gemeentes, en ek het my eie oortuiging. En natuurlik nou om terug te gaan op my oortuigings, ek sou dit nie doen nie, want ek sou as skynheilige wees sien, ek sou as skynheilige wees om dit te doen. So ek glo wel wat ek op die bandopnames geleer het, ek glo elke woord daarvan. Ek sou nie die mense die verkeerde ding voer nie, en as ek verkeerd is en ek bid dat God my sal vergewe daarvoor, want dit is die beste van my begrip. En so, maar om my hier uit te nooi en om hierdie prediker, goeie groep predikers te hê wat hier sit vanmôre, Godvreesende manne. Ek was by 'n genadige broer nie lank gelede nie, en susters, verskoon my. Ek was buite by Phoenix in 'n baie wonderlike ontmoeting met 'n kosbare broer vir wie ek lief is, en hy het my in sy kamer ingeroep. En hy was diep opreg en hy het gesê, broer Branham, het hy gesê, jy weet ek het jou lief. En ek het gesê, dankie my broer, ek het jou beslis lief. En hy het gesê, jy weet, ons voel asof jou bediening soort van 'n groot room van die oes was. En ek het gesê, o, moet jy dit sê nie. Ek het gesê, dis nie reg nie. Ek het gesê, ek het net die Here gevolg en jy het dieselfde gedoen. So ons is almal. Ek het gesê, kyk hoe hy jou geseën het, meer as wat hy ooit vir my het, en die groot dinge wat hy jou gegee het. Ek het gesê, hy het ooit daardie dinge vir my gedoen nie. En ek het gesê, jy moet baie geld neem, en ek het nooit geld opgeneem nie. Want ek reken, hy sou, jy weet, miskien kon hy my nie daarmee vertrou nie sien, en ek het gesê, nog 'n ding, het ek gesê, my klein bediening, ek kon nie na klein plekkies toe gaan soos. Net onlangs 'n diens gehou waar net 20 mense kon huisves, maar die Here het my so toe gelei. En ek wil gaan waar hy my lei. Ek het nie geld nodig nie sien, en ek wil net gaan waar ek ook al gelei voel om te gaan. En nou die dag, selfs te midde van al hierdie probleme, het ek deur ons boeke gekyk. Dis 300 of meer groot stede in die Verenigde State wat my vra om na hulle toe te kom, so behalwe die vreemde velde. So ek was. Hierdie broer het gesê, wel, hier is wat ek vir jou wil sê, broer Branham. Hy het gesê, jy is te radikaal. Ek het gesê, wel, ek is 'n Ier gebore, die eerste geboorte, 'n Jood deur die tweede. En ek het gesê, dan jy weet, daarin meng dit. Ek het gesê, moeilik om te sê wat jy so kry. En ek het gesê, miskien, ek het gesê, is ek net eintlik radikaal. Ek reken dis net my geaardheid om so te wees. Ek is net heel hartig. Wanneer ek dink enigiets is reg, verkoop ek net alles wat ek het daarvoor, jy sien. En ek het gesê, dis hoe dit was met Christus vir my. En nou my mense voor my destyds wat katholiek, en ek het gesê van Ierland, almal het van Dublin af gekom, en ek het gesê, toe hulle daardie, ek het gehoor, toe ek 'n klein seentjie was, die dinge wat gebeur het, en daar was 'n roeping in my lewe. Toe het die katholiek gesê, ons is die kerk en sluit die res van hulle uit. Ek gaan na die Lutheran en hulle sê, ons is die kerk en sluit al die res van hulle uit. En ek het gesê, omtrent 600, 700, of miskien 900 verskillende denominasies, hoe gaan ons weet wat reg is? So, ek het net by die Bybel gekom. Ek bly net by die manier wat ek dit lees en hou dit net so. En hy het gesê, wel, hier is een ding, gesê, jy hamer altyd op daardie vrou. Hy het gesê, ek het gesê, ek is jaloers oor hulle. Ek het gesê, sê vir hulle hoe hulle moet aantrek en alles oor hulle wulps is en hulle behoort nie daardie klere te dra en daardie kortbroeke nie en op te hou om hulle hare te sny en al daardie ander dinge wat jy gesê het, jy hamer daarop. Hy het gesê, wel, ek het gesê, dis in die skrif. So hy het gesê, wel, ek weet dit ook. Ek het gesê, glo jy dit nie, as 'n Pinksterprediker nie? Hy het gesê, ja, maar gesê, broer Branham, hy het gesê, die mense glo jy is 'n profeet. Ek het gesê, nee, ek is nie. Hy het gesê, maar hulle glo jou op daardie manier. Hy het gesê, en jy behoort daardie vrou te leer hoe om groot geestelike gawes en sulke goed te ontvang, en gesê, dan sou dit die kerk meer baat. Gesê, broer, ek het gesê, as jy dieper in God is, leer die mense dieper in God. Ek het gesê, hoe kan ek hulle algebra leer, want hulle nie eens na hulle ABC's wil luister, so daarin die sien. Ek het gesê, hoe, wanneer ek het gesê ons, dis net omtrent.
Brother Branham, can I, Hy het gesê, wel broer Branham, do kan ek something for iets vir jou you? doen? Hy het He gesê, said, I believe ek glo if you as would jy just dit net so leave that los off en net voortgaan and en just bid go vir die ahead siekes and en pray for the sick. en dit laat vaar. and- God het and jou let it geroep, go. God bid called vir you die to pray for siekes. the sick. I said, Ek het that is gesê, true. dit is waar. He Hy het said, gesê, "Then los just leave dit it, dan go net with daar, that." sien. So you just Los leave it, dit go and net pray for by the sick. bid vir die siekes. Ja, I said, Ek gesê, "But maar wat what van about hierdie this?" ander? He said, Hy het "I gesê, don't ek believe glo that dit either." ook nie, I maar said, "You know gesê, what? weet jy wat, If I as ek so said iets gesê something het, wel like gesê, that, so why hulle said hierdie, this, that? daardie. I said, Ek het "There you gesê, daar het jy dit, sien, There you daar are. het See, jy I dit, said, sien. if Ek het we gesê, don't as ons nie stand daarvoor for it, staan nie, then wie who's gaan going dan? to? Sien, This hierdie generation's geslag got moet to be geoordeel judged. word. Ek het And gesê, it's dan moet got dit to van come iewers from somewhere. afkom. He said, Hy het "Well, gesê, I'll tell you wel, what ek sal I jou do. sê wat Will ek you sal doen. permit Sal jy my me to toelaat lay om my my hands hande upon op jou you te and lê en pray te that bid dat God God jou will oë open sal your eyes oopmaak to vir die truth?" waarheid? I said, "I will under one condition, if you let Ek me het gesê, return the ek sal compliment." onder een voorwaarde, as jy my ook dieselfde sal toelaat. I said, "Very well." So we prayed for one another. Dis sê reg so, ons het vir mekaar gebid. Ek hoop dit help my baie en ek hoop beslis so. Ek hoop sy gebed help my want as ek wil gehelp word. Ek's hier vir daardie doel. Now, it's just now 25 minutes until your service starts. Nou, dis nou net 25 minute voor julle diens begin, maar laat ek net een woord hier uit die Bybel lees en net praat of 'n getuienis gee, dan sal ons gaan. Matthew 5. Matteus 5:8 of laat ons sien, ek dink ek sal meer as dit lees. Ek het iets anders wat ek wil lees, dit kom net in my gedagte op as ek dit nou kan vind, net waar dit is. As ek glo ek kan, ek's nie te seker daarvan nie. I've got to read Ek moet- something here out of moet- St. John. Iets hier lees uit Yes, I want Johannes. to read it from here. St. Ja, ek John, wil the dit 6th van hier af chapter. lees, Johannes die 6de hoofstuk. Let's begin about Kom ons begin by die 6de hoofstuk en die 36ste vers. Maar ek het vir julle gesê, dat julle my gesien het en tog glo julle nie. Almal wat die Vader my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom, nooit uitwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat almal wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. And this is the will of him that sent me, that everyone En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Jesus, verskoon my, toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel gekom het. En hulle sê, is dit nie Jesus die seun van Josef, wie se vader en moeder ons ken nie? Hoe sê hy dan, ek het uit die hemel gekom? En Jesus antwoord en sê vir hulle, moenie onder mekaar murmureer nie. Niemand kan na my toe kom as my Vader wat my gestuur het hom nie trek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. It is written in the prophets, and they shall all be Dit taught is geskrywe of in die God. profete, Every man en hulle sal therefore almal that deur has God heard and geleer has wees. learned Elkeen dan of wat dit the van die Father Vader gehoor het en cometh to me. geleer het, kom na my toe. Not that any man has seen the Father, save Nie dat he iemand die which Vader is gesien of het nie, God, behalwe who hy has wat van seen God the kom. Father. Hy het die Vader gesien. Verily I say, verily I say Voorwaar unto you, ek sê, he that voorwaar, believeth on voorwaar me ek sê has vir julle, wie in my glo everlasting het life. die ewige lewe. I am the bread of life. Ek is die brood van die lewe. I was just thinking while I was sitting here at the table and Ek het net gedink terwyl ek hier by die tafel gesit het en my klein konteks van 'n teks wat ek daar buite geskryf het, stoom afblaas. I thought this morning, what causes people to drive? Ek het vanmôre gedink, wat veroorsaak dat mense ry? Ek het 'n vriend hier wat al die pad van Texas afgekom het en oor die land. I got friends sitting here from Canada. And Ek het vriende wat hier sit van Kanada af. En ons het vriende van oral oor in hierdie groepie mense vanmôre. Some of us are ministers, some are workmen, housewives, and so forth. Party van ons is predikers, party is werksmense, huisvrou en so voort.
En wat is die doel van ons om by mekaar te kom? Baie van julle kom almal elke jaar om ons kosbare broer en sy leer te hoor. En baie van julle het sy artikels gelees en ek het hulle gelees. En ek dink hulle is diep. Always Billy, who's our secretary of the campaign, Billy wat ons sekretaris van die veldtog is, bere altyd elke keer daardie middernag uitroep vir my. Want ek hou daarvan om broer Parkerson te lees, sy benadering tot die skrif, en lees dit en jy dink daaraan. Dan wanneer die dienste is, ons by mekaar kom, is dit omdat daar iets binne in ons is wat verlang om meer te hoor. Om iets in die hande te kry, dis lewe. Daar is geen groter woord waaraan ons vanmôre kan dink as lewe nie. Hy wat nie glo in die seun nie, sal die lewe nie sien nie. Hoe blind moet 'n persoon wees wat nie lewe kan sien nie? Ek dink dat baie mense nie die lewe sien nie. Ons mag dit sien, maar die woord sien beteken nie om na te kyk nie. Die woord sien beteken om dit te verstaan. Nou Jesus het vir Nikodemus gesê, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk nie sien nie. Nou met ander woorde, jy kyk na iets en jy sê, ek sien dit nie. Jy bedoel, verstaan dit nie. Om te sien wat ons sien noem, dis om na te kyk. Maar om te sien in Bybelterminologie is om te verstaan waarna ons kyk om geopenbaar te word. En ons vergader soos hierdie, dat Christus onder ons geopenbaar kan word. Dis waarvoor die konvensies gehou word. En so 'n groot ding soos lewe. Ek het gedink aan 'n getuienis wat ek op hierdie tydstip kan gee, net om nog 10-15 minute te neem. Ek het een keer gepreek, miskien hier, ek het dit verskeie plekke gepreek, oor toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg, en om God oral om ons te sien. O man wat destyds onder op die rivier gewoon het, hy het nou heen gegaan en hy was 'n ou visserman. Sy seentjie het altyd met die rivier opgegaan saam met hom vis gevang. Die kereltjie wat eendag met die rivier afgekom het, die reën het gekom en die lug skoon gewas van die stof en al die blare van die bome af en die reënboog het uitgekom in die weste of in die ooste en hulle het weswaarts afgegaan met die Ohio rivier. Die ou visserman het begin eislike groot trane wat teen sy wange afgeloop het soos hy die reënboog dopgehou het. En die kereltjie was so opgewonde, hy het opgekom na die boot, na die middel van die boot en hy het gesê, meneer, ek wil jou 'n vraag vra. Gesê, my pastoor kan dit nie antwoord nie, my moeder en my sonndagskool onderwyseres nie gesê, as God so groot is gesê, hoekom kan 'n mens hom nie sien nie? En die ou kerel oorweldig deur die kereltjie se uitlating, het sy arms om hom geset en hy gesê, sien jou hart skat, al wat ek vir 50 jaar gesien het, was God, sien? Hy kon God sien, lewe sien. God is lewe, lewe is God. Paar omtrent 2 jaar gelede was ek en my goeie vriend wat hier iewers gesit het, onder in Kentucky aan die jag vir eekhorings, om stoom af te blaas na die diens. En ons het gekamp en ek was vuil en dit is verskriklik onbeskof om 'n uitdrukking soos hierdie voor broers te maak. Ek het 2 weke laas gebad en so was ek regtig baie wel. Ek het een baie nodig gehad. So, maar ek en broer Hoed, hy het dit so nodig gehad soos ek. So ons het net nie mekaar opgelet toe ons dit het vreeslik droog geword agter in die woude en ons baard op ons gesig en so het ons gegaan na die eekhorings, hulle deur op die bossies te trap wel, hulle kan jou hoor en o, Christo, die ons snap kunstenaar is niks in vergelyking met een van daardie oudjies nie en daaronder wanneer hulle verbykom, wat in elk geval opgeskiet word, raak hulle wild, hulle ontsnap dit
En hy het gesê, ek het gesê, broer Wood, as ons 'n plek kan vind wat 'n paar leegtes het, wonder of hierdie broer, jy weet, hoeveel weet wat 'n leegte is? Goeiste, dis goed. Dis 'n, julle weet, 'n sloot wat afgaan deur die woude en gewoonlik daar dreineer die water uit en loop af en dit hou die blare nat. Ek gesê as ons 'n paar gehad het, hierdie was groot gelykgronde woude waarin ons gejag het. En ek het gesê, as ons 'n plek kon kry wat 'n paar groot diep leegtes gehad het, waar die fonteine dit hou, ek het gesê, kan ons eekhorings beter kry. En hy het gesê, o, ek ken so 'n plek. Ek het gesê, wel, ons sal gaan. En ons het in die motor geklim en ons kamp verlaat en op die pad soontoe het hy gesê, broer Branham, hy het gesê, ek wil jou gesê, jy beter my die praatwerk laat doen. Ek het gesê, goed, gaan gerus voort. En hy het gesê, hierdie man is 'n ongelowige, o, hy is die ergste in die land. Ek het gesê, goed, dan doen jy die praatwerk. So het hy gesê, ek dink hy mag my ken. Meneer Hoed was van onder in daardie landstreek. So ons het oorgegaan na die plek en ons het ver agter deur die velde gery en af deur die gapings en bo oor die heuwels. En so ek was nog nooit in die landstreek nie. En so toe ons daar oorkant by hierdie sekere plek gekom het wel, het ons gestop by 'n groot huis daar agter en daar was 2 ou manne wat daar buite gesit het, goed bejaard. Ek reken in hulle 70's wat onder 'n appelboom skaduwee gesit het. Ons het nader gery. Meneer Rood het uitgeklim en ek het die ou Kentucky uitdrukking gehoor. Kom binne. Julle weet, dis hoe hulle die Indiane mense wie's daar noem. Sien, hoe hulle dit gekry het in die vroeë dae in Kentucky wat in die suide was. So wanneer jy by 'n suidelike huis kom, daaronder in die suide sou hulle sê, "Hallo!" Jy sou sê, "Kom binne." Maak nie saak wie jy was nie, as jy geloop het, skoene aangehad het, of as jy nie skoene aangehad het nie, kom in elk geval in. Jy is welkom. Maar wanneer jy oor die grens gekom het in Indiana, was hulle 'n bietjie agterdogtig, sê, "Hallo," het hulle gesê, "Wie's daar?" Hulle wil eers weet. Ek's bly ek's 'n Suiderland en ek hou soort van so daarvan. So het hy gesê, "Kom binne." So meneer Rood het soontoe gegaan. Hy het gesê die man op die naam genoem en hy het gesê, "Jy is hy." Gesê, "Ek is daardie Fabon." So hy het gesê, "Ek het gesien hy was nogal 'n ernstige ou kerel en ek het gesê in die motor gesit en meneer Hoed het gesê, ek wil jou graag vra. Hy het gesê, eers wil ek myself voorstel. Hy het gesê, my naam is Hoed, Banks Hoed. En hy het gesê, ek jag eekhorings en ek was hier oorkant op 'n sekere plek. En het hy gesê, dis gelykgrondwoude en dit het so droog geword daar. Ons het geweet, jy het 'n stuk grond hier besit wat leegtes gehad het en gedink, miskien sal ek oorkom en jou vra en jy sal my laat jag. Die ou man het sy groot koutjie tabak uitgespoek en hy het gesê, is jy Jim Wood se seun? Hy het gesê, ek is. Hy het gesê, Jim Wood, nou hulle was Jehovah getuies, julle weet, David, ek reken, hulle het hier ingekom vanmôre, hulle verkoop boeke daar by die diens. Sy been was opgetrek onder hom en meneer Wood, wat 'n Jehovah getuie was, het na een van die dienste toe gekom. En voor ek die gebou verlaat het die Heilige Gees vir my gesê, daar sou 'n seun daar wees en gesê, sy vader se naam sal Wood wees, en hulle is van suidelike Kentucky en gesê, hy het polio. Ek het gesê, spreek die woord uit sal loop. Ek het oral rond gekyk om die visioen te sien, ek kon nie die seun sien nie. En ek het voortgegaan, ek hom ver agter aan die agterkant gesien, sy naam genoem, daar het sy been reguit geword, julle sien, so hy was nie meer Jehovah getuie nie. Ek het deur die genade van God, het ek elkeen van sy familie, sy vader, 'n voorleser in Jehovah getuies, almal na Christus toe gelei in die doop van die Heilige Gees en almal van hulle oorgedoop. So toe, deur visioene wat die Here sou gee en dinge sê wat sou plaasvind. Toe het hy gesê, enige iemand wat familie gesê, Jim Wood se seun kan enige plek jag waar hy wil. Gesê, help net jouself. Gesê, ek het 500 akker hier van alle ongerepte woud, help net jouself. Hy het gesê, ek het my pastoor saam met my, jy sal nie omgee as hy gaan nie. Hy het gesê, Hoed, jy bedoel nie om vir my te sê, hy het so laag gedaal, dat jy 'n prediker saam met jou moet dra waar hy ook al gaan nie. En so het hy gesê, en ek het gedink, dis omtrent tyd vir my om toe uit te klim, julle weet, so ek het uit die motor geklim en om die kant geloop en ek het gesê, aangename kennis. En meneer Hoed sou my voorstel voor hy tyd gehad het om dit te doen. En wangbaarde 2 weke lank en eekhoringkie bloed gestink soos 'n meisond. So ek het daar omgeloop en ek het gesê, aangename kennis meneer. Hy het gesê, en jy's 'n prediker? Ek het gesê, wel, ek wil graag wees. Ek het gesê, nee, het gesê, wel, ek net, jy weet, het hy gesê, ek is veronderstel om 'n ongelowige te wees. Ek gesê, dis nie veel om oor te spog nie, is dit meneer?
He said, no. En hy het gesê, nee, ek reken dit is nie. Hy het gesê, daar's net een ding wat ek teen julle kerels het. En ek het gesê, ja meneer, as dit net een ding is, wat vaar jy baie goed. Party van hulle wat ek ontmoet het, ek het 'n klomp Christene wat veronderstel is om te wees, wat meer as dit teen my het. I said, well, that's pretty Hy sê, wel, dis baie goed. He said, what I got against you guys is this. Hy het gesê, wat ek teen julle kerels het, is dit, julle skree altyd oor iets waarvan julle niks weet nie. Ek het gesê, byvoorbeeld, wat meneer? And he said, you're talking about En hy het gesê, God julle and praat there van isn't God such en a daar thing. is nie so iets nie. Oh. En ek het gesê, dis wat dit is. He said, yeah, Hy het that's gesê, it. ja, dis reg. Oh, Lord, you help me. Ek het gedink, Here, help U my. Now, there's just two ways Nou daar's to net twee approach maniere om this thing, enigiets te brother. benader, my broers. Dis die regte weg en die verkeerde manier. Ek dink, mag ek 'n oomblik hier stop in my storie en sê, ek dink dis wat die probleem is met my en baie van ons broers. We got a great Ons het 'n baie goeie produk hier, maar ons benader die publiek te veel verkeerd daarmee, wat ons isoleer, sien? It'll sell itself. Just live. Dit sal homself verkoop. Leef dit net sien, julle is die sout van die aarde, en sout, solank die geur in die sout is, sal dit red as dit kontak maak. Maar as dit sy geur verloor het, maak nie saak hoe hard ons skree en hoeveel ons op en af spring nie, daar moet 'n lewe hier buite wees wat dit ondersteun. So ek het na die ouma gekyk en ek het gedink, Here, arme ou kerel, het rondgehamer op hierdie ou kleite hier. My pa sou gelewe het, sou hy daar gewees het, omtrent daardie ouderdom. Nou, daar net iets hier is wat u my kan help om te sê, sonder twyfel dat dit die ou kerel sal help om te sien. En ek het baie gesien wat hulle self ongelowiges noem, en ek het langs sommige van hulle gestaan toe hulle heen gegaan het. They're not infidels. They're just popping off. See? And so that's Hulle is nie ongelowiges nie, hulle maak net geraas sien. En so, dis die straatuitdrukking, maar dis hoe hulle dit sal verstaan, sien, geraas maak en stoom afblaas. En ek het gesê, wel, dis natuurlik, ek het gesê, dis opinie natuurlik. And we stood there a moment and we were sitting under an En ons het 'n oomblik daar gestaan en ons het onder 'n appelboom gesit. Hy het gesê, ek was by daardie dienste en hulle is net soos 'n hond wat lieg. Hy het gesê, ek het altyd 'n ou hond gehad wat gelieg het en ek het hom geskiet. Hy het gesê, ek sou hom elke aand volg hom hier uitneem en hy sou blaf soontoe gaan en hy is veronderstel om 'n wasbeer hond te wees. En gesê, die wasbeer sou bo in die boom wees en gesê, dan die eerste ding waarvan hy weet, sou hy voor hierdie boom blaf so daarin en ek sou daar omgaan en die lig oral inskyn en die wasbeer het klaar uitgegaan deur die bokkant. I said, but sir, after all, the coon was. Ek het gesê, maar meneer, eintlik was die wasbeer daar, hy is net 'n hond, sien? Ek hoop hy het verstaan wat ek bedoel het, en ek is seker hy het verstaan. So he said, so I shot him. So hy het gesê, so ek het hom geskiet, en hy het gesê, ek hou nie van enigiets wat sal lieg nie. En ek dink as 'n man praat, behoort hy te weet waarvan hy praat. Ek het gesê, ek stem beslis saam met jou. He said there was one preacher. Hy het gesê, daar was een prediker wat ek gehoor het, dat as ek ooit die man kon sien, gesê, ek het hom nog nooit gehoor nie, maar ek het van hom gehoor. As ek ooit die man sien, gaan ek na hom luister. Ek het gesê, dis baie mooi. Hy het gesê, hy het gekom na 'n plek hier oorkant met die naam van Acton by die Methodiste kamp terrein. En broer het na my gekyk en ek het my kop geskud. Hy het gesê, ou suster so en so bo op die heuwel hier, ek vergeet haar, hy het haar nooit suster genoem nie. Maar vir iemand is omtrent 65 gesê, sy was op sterwe aan kanker in die maag. Sy sê dokters uit Louisville hier gehad en gesê hulle het 'n mooi plaas daarbo, gesê hulle kon dit bekostig. Hulle het haar na Louisville toe geneem vir operasie, het niks gehelp nie, hulle het haar oopgesny, haar toegewerk. Kanker het al klaar dwars deur haar gegaan. Said she gradually died here for several months. Sy het geleidelik hier gesterf vir 'n paar maande, gesê uiteindelik 'n punt bereik waar sy so sleg was en ek verskoon my broer, suster, gesê ek gaan dit net uitdruk soos hy dit gesê het. Sy kon nie eers op die bedpan kom nie, hulle kon nooit een onder haar sit nie, kon haar nie so hoog oplig nie, hulle moes 'n treklaken, 'n rubberlaken en dan 'n treklaken gebruik. Sê ek en my vrou het elke oggend soontoe gegaan en sou skoonmaak, die vrou het haar bed skoongemaak en ek sou help om die lakens onder haar uit te trek en so voort, en gesê, sy was nie, die dokter het gesê om
haar net 'n bietjie morfine of iets te gee om haar so gemaklik as moontlik te hou tot sy dood is. Gesê sy het omtrent 2 weke gehad om te lewe. En hy het gesê daar het 'n prediker hierna toe gekom van Indiana af en het hier oor kan by die Methodist kamp terrein. Hy het gesê daar was 'n paar 100 mense daar oor kan vergader. Het hulle gesê om na hierdie prediker te luister. En hy het gesê en daardie aand gesê terwyl hy gepreek het gesê, haar suster het daar agter gesit wat mevrou so en so was, wat hier oor kan op 'n ander randjie woon en gesê hierdie prediker was veronderstel om een of ander ding te gehad het. Dat hy die mense kon vertel van wat hulle gedoen het en waarom hulle siek was en alles daarvan en gesê, ek het daarvan gehoor, maar natuurlik, ek het nie so radikaal nie ding soos dit geglo nie. En hy het gesê, maar hoe dit ook al sê, hierdie vrou het daardie aand in die diens gesit en terwyl die prediker gepraat het, draai hy na hierdie vrou toe sy wat agter in die gebou gesit het en gesê, toe hy die huis verlaat het vanaand daar agter mevrou so en so gesê, het hy 'n klein ou blou of 'n sakdoekie met 'n blou vergeertjie in die hoek daarvan, van 'n speeltafel af opgetel en jy het dit in jou beursie gesit. En gesê, jy bid daar agter vir jou ouer suster wat op sterwe is met die naam van so en so wat hier oor kan op die hemel woon. Gesê, die Here het jou gebede verhoor. Nou vat hier die sakdoek en lê dit op jou suster en die kanker sal haar verlaat. Ja, gesê omtrent naby middernag daardie nag het ek gedink, hulle het die heilsleer op die heuwel daarbo gehad. Al die geskree en gegil. Ek wil nie iemand in die verleentheid stel nie, maar dit was Ben wat hier gesit het, broer Ben. Julle ken daar 'n bekende kreet van 'n amen, wat hy elke aand in die diens gee daaronder wat die plek skud. Broer Ben het die vrou daarin toe geneem, haar na haar suster toe en het die sakdoek bar gelê en Ben het dit geglo. So hy het net begin skree voor dit gebeur het, so hy het dit net eers gedoen. So broer Ben het gesê, ek het gedink die vrou het gesterf. Wel gesê, dit was omtrent middernag. So die volgende aand gesê, het ek en die vrou so toe gegaan en gesê, weet jy wat? Gesê, daardie vrou was op, het haar ontbyt gaar gemaak en gebraaide appelterte geëet. Hoeveel van julle rebelle weet wat 'n gebraaide appeltert is? O, goeie ek van hulle. Ek hou daarvan om molasse op hulle te sit sien. Ek is nie 'n Methodist nie, ek's 'n Baptist. Ek hou daarvan om hulle met molasse te doop. Julle weet baie daarvan. Daarop te sit hulle dan eet warm botter en So then when she was eating these fried apple pies. So toe sy hierdie gebraaide appelterte geëet het en gesê dit het amper die voete onder my en my vrou uitgeslaan. En gesê as jy dit nie glo nie, sy vinger gewys gesê, sal ek jou net so toe neem en haar net nou vir jou wys, sê. Die ou man wat daar gesit het gesê, dit is reg. Die ander ou man sien. Hy het gesê, o, ek glo jou. Hy het gesê, hulle sê vir my, die man kom hier na Campbellsville toe, na die stadion toe, en gesê, ek gaan so om na hom te luister en ek gaan met hom praat. Sê, ja meneer. Hy het gesê, ek gaan hom vra wat het was wat hom kon sê van daardie vrou en geweet het dat sy gezond gaan word. Gesê, nou ek verstaan dit net nie. Hoe het ek gesê, dit is regtig fenomenaal. Ek het gesê, dit is beslis. En ek het gedink, Here, help u my nou, ek weet nie wat die volgende ding is om te sê nie. Maar ek kan nou my oudmoeder het altyd vir my gesê, gee die koei genoeg tou, sy sal haarself hang. Julle weet, so dis net omtrent 'n goeie ou suidelike uitdrukking wat waar is. Ek het gedink, ek sal net sien hoeveel hy regtig omgee, ek sal hom van die onderwerp afgooi. Ek het gesê, gee om as ek een van daardie appels kry. En hy het gesê, die geel baadjies vreet hulle op, ja, jy kan een kry. Wel, julle weet wat 'n geel baadjie is, suig net aan die appels en dit was omtrent die middel van Augustus. En ek het een opgetel en dit op daardie ou bebloede veilbroek gevryf en 'n hap daarvan gepat gesê, goeie, dis lekker. Sê, o ja, dis lekker. Ek sê, hoe lank, hoe oud is daardie boom? Hy het gesê, ek het die ding geplant. Gesê, o, hy het gesê, dis omtrent 48 jaar oud. Hy het gesê, sien jy waar daardie ou skoorsteen daar bo op die heuwel staan? Gesê, ek is daar bo gebore.
Hy het gesê, en toe my papi gesterf het hy gesê, het ons hierdie huis hier ondergebou. En gesê, toe het ek hiernatoe getrek en al my kleintjies is hier ondergebore. En hy het gesê, ek het van toe af hier gewoon. En ek het daardie boom daar geplant, 'n klein dingetjie, en ek het net groot geword saam met die boom. Ek het gesê, ja meneer, ek sien. Ek het gesê, ek het opgelet al daardie appels vanaf. Hy het gesê, jep. Ek het gesê, die blare val. Ja meneer. Ek het gesê, dis vreemd is dit nie. Hey, wat bedoel jy? I said, you know, we haven't had no frost. And yet Ek sê, jy weet, ons het nog geen ryp gehad nie, en tog val daar die blare. Ek sê, dis waarom ons hiernatoe kom, om in die leegte te jag, die blare van die bome val af. En ek het gesê, wonder hoekom hulle val voor hulle enige ryp kry. Hoe het ek gesê, hulle val voor hulle ryp kry. Ek het gesê, ja meneer, en ek het gesê, wat laat hulle val? Ja wel, die lewe het uit hulle uitgegaan. Sê ek sien, en waarin het die lewe gegaan? Hy het gesê, dit het weer afgegaan in die boom, in die wortel van die boom in. Hoe ek sien, het ek gesê, anders as daar die blaar daar gebly het, en die lewe daarbo gebly het, sou dit die blaar daar hou. O ja, en ek het gesê, dan gaan die blaar van die boom af en weer af na die wortel om weg te kry. Ja, sê, waarom gaan dit so toe? Wel, ek het gesê, as dit daarbo gebly het, sou die winter die boom doodmaak. Die lewe moet afgaan in die wortel in die warm grond, om die lewe te bewaar, om nog 'n blaar op te bring die volgende herfs. Hoe het ek gesê, ek sien, en elke keer wat dit opkom, bring dit vir jou 'n klop appels en so voort. Ja, dis reg. Ek het gesê, wel meneer, ek wil graag vir jou 'n vraag vra. Ek goed? Ek het gesê, sê nou vir my, watter intelligensie wat daardie blaar vertel voor die tyd of daardie lewe bo in daardie boom? What intelligence tells that life get away from up here and get watter down intelligensie into the root? vertel daardie lewe kom weg van hier bo af en gaan af in die wortels in, want as jy dit nie doen nie, gaan jy sterf. And I said, then the spring of the year. En ek het gesê, dan in die lente van die jaar, bring dit nog 'n blaar op. Ek het gesê, nou wat laat dit afgaan in die wortel van die boom? Hoe het ek gesê, dis natuur vir die water om onder toe te gaan. Ek het gesê, goed, miskien sal ek 'n emmer water op die paal hier buite sit, en omtrent die middel van Augustus sal dit afgaan aan die onderkant van die paal, en weer terugkom volgende lente. Nee, dit sal dit nie doen nie. Ek het gesê, hoekom sal dit nie doen nie? Wel sê, dit is nie die natuur daarvan. I said, what is nature? Who governs nature? Why is it that it doesn't do it for the pine tree then? Ek het gesê, wat is die natuur? Wie beheer die natuur? Waarom doen dit dan nie vir die denneboom nie? Dit bly hierbo, wat 'n verskil maak dit? Maak die onderskeid tussen hulle. The old man studied a little bit. I said, you see, sir? Die ou man het 'n bietjie gedink. Ek het gesê, sien meneer, ek het gesê, daar moet 'n intelligensie wees, maar die boom het geen intelligensie nie. Dit moet bedryf word. It isn't a mechanical device. It is an Is nie 'n intelligence. meganiese toestel nie, dit is 'n intelligensie wat die lewe afstuur in die wortel van die boom. Like death, burial, and resurrection. Lived all that years. Soos dood, begrafnis en opstanding. Al daardie jare gelewe en kon nie lewe sien nie. I said, I'm a Ek missionary. het gesê, ek And is 'n I've heard sendeling. all- I'm En saying ek this het to you. alles gehoor. I've Ek sê heard dit all vir the julle. different ideas, Buddha, Ek het Hindu, al hulle verskillende and idees different gehoor, Boeddha, theories. Hindu en verskillende teorieë. But they're all wrong. Maar hulle is almal verkeerd. Christianity is based upon burial Christendom and is resurrection. gebaseer op begrafnis en opstanding, nie voortplanting nie, opstanding. Not bring up Nie something iets like it, soos the dit same thing that opbring went nie. down Dieselfde comes up. ding wat afgegaan het, kom op. Dieselfde Jesus. If you'll notice, God As julle sal testifies every day oplet, of God our life. getuig elke dag van ons lewe. Of a morning the In die sun oggend is word die born. son gebore, om At 10 10 uur o'clock is dit it's in in sy its tienerjare, teen die middag is dit in sy volle krag, en dit gaan onder in die aand. Is that the end of it? Only to come up again. Is dit die einde daarvan, net om weer op te kom? Geboorte, lewe, dood, opstanding, voortdurend, God wat getuig in die lewe. The tree goes back down, the sap into the roots, to bring forth life again. Die boom gaan weer af die sap in die wortels in, om volgende jaar weer lewe voort te bring.
Ons is ek en jy hang aan die boom van die lewe. Ons is die vrugte van daardie boom. Die ou man, nadat hy 'n tydjie daar gesit het, het hy gesê, ek het nog nooit daaraan gedink nie. Ek het gesê, jy het nie my vraag beantwoord nie. Ek wil hê jy moet vir my sê, watter intelligensie wat daardie lewe beheer in daardie boom wat ondertoe gaan. Dit hierdie intelligensie kan spreek tot daardie lewe. Nie die boom nie, die lewe. Die lewe wat in jou is, sien. Daardie lewe beheer en dit weer laat afgaan en dit wegsteek. Soos Job gesê het, wegsteek. U sal my in die graf wegsteek, my in die geheime plek hou. En dit dan weer terugbring in die lente. Hy kon my nie antwoord nie. Ek het gesê, dieselfde intelligensie wat praat met die lewe in daardie boom en sê, kruip weg as jy verwag om te lewe. Dis dieselfde intelligensie wat vir my gesê het, wat om vir daardie vrou te sê, hoe om te lewe, te glo. Hy het gesê, jy's nie die prediker nie. Ek het gesê, ja meneer, ek is. Daar op die grond daardie dag met 'n eenvoudige storieetjie. Ek weet dit word laat, ek moes weg gewees het. Daar is nog meer wat daarmee saamgaan. Maar op daardie grond daardie dag, deur net 'n eenvoudige dingetjie van die man, wat net die lewe gesien het ek hom na Christus toegelei. Verlede jaar was ek weer terug en sy weduwee het op die stoep gesit toe ek nader gekom het sy my ontmoet. Met haar hande in myne geklem het sy gesê, broer Branham, hy het gesterf in die geloof van die Here Jesus. Hy het heen gegaan. Hy wat in die Seun glo, sal hy kan lewe sien. Dis dan nie moeilik vir ons dat ons kan sien dat daar iets is wat ons lewe beheer nie. Dis wat ons hier is om na te soek, lewe en dit oorvloediger. En ek bid tot God vanmôre in hierdie ontbyt dat ons oorvloedige lewe sal hê. En hy wat met die boom kan praat met sy intelligensie en die boom gou die meester se oproep gehoorsaam om weg te kruip as dit lewe verwag. En ek ken nog 'n groot skuilplek om lewe te bewaar. Laat ons daar wegkruip vanmôre. Nie in 'n bomskuiling nie, maar onder sy vlerke. Laat ons wegkruip. Kan ons bid. Ons hemelse Vader, ons weet dat vandag selfs nou ons net omring is van lewe. Ons voel dit. Ons sien die son opkom, ondergaan. Ons kyk na die blomme soos hulle blom en dan tref ryp hulle. En die begrafnisstoet kom aan. Die herfsreën en huil groot trane af en begrawe hulle. Hulle lê in die graf en verrot. Maar dis nie die einde daarvan nie. U het hulle lewe bewaar. En dan sodra die son SON begin opkom, maak nie saak of daardie saad 'n groot klip daarop geplaas is nie. Of meters beton daaroor gegooi is in die winter nie. Waar daardie saad begrawe is, wanneer daardie warme son wat botaniese lewe beheer, die aarde begin warm maak, kom daardie saad op. Ons vind die dikste van ons gras reg langs die rand van die paadjie. Dis die saad wat daaronder begrawe is. Dit kan nie lewe wegsteek nie. Lewe moet uitsprei. Ons kan dit in 'n mandjie sit en dan dit onder in die mandjie begrawe en die mandjie in 'n boom ophang. Maar die klein lewetjie sal opgroei tot die eer van God. O God, mag ons nie so kort van gedagte wees, so eng nie, maar net rondom ons kyk en God oral sien. En hoeveel te meer kan ons hom sien vanmôre in sy lieflike kinders. Soos ons saam gemeenskap hou hier in Christus Jesus, wat lewe is. Mag elke pelgrim, Here,
Ons is nie van hierdie wêreld nie. Ons is pelgrims en vreemdelinge. Ons is reisigers. En soos die reisigers van Georgia, van Canada, van Texas, van oral af hier by mekaar gekom het in hierdie plek is, om ons idees uit te ruil en ons getuienis van sy heerlikheid te gee, mag ons van hierdie diens afgaan net met oorvloed van ewige lewe, dat ons ander die weg kan leer om dit te vind. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Dankie. O, dis reg. Dankie. En ek word beskou as 'n isolationis, maar ek is nie sien, ek hou van gemeenskap, maar hier, ek hou die diens daaronder, moet so intoe haas. Julle het almal ewige lewe, so glo dit net. Maar hier, net 'n plekkie en ek begin praat met mense, julle sien, as daar enige iets verkeerd is, begin dit jou pla, jy dit kry sien, en wanneer jy dit doen, dan, julle sien, ontstel dit my net weer verskriklik, vir die aand, julle sien. En ek is seker, Christene verstaan dit, julle sien. Dit is nie dat ek julle nie lief het nie, hoes dit is. As dit nie vir julle was nie wel, wat sou my bediening wees? Wat van hulle daar buite, maak nie saak hoe groot die bediening sou wees nie. Dit kan nie groot wees totdat julle dit groot maak nie. Ek kan dit nie self doen, dit kos my en julle saam om dit te doen, sien. Myself niks, jouself is dit niks, maar ons tesame bring die Here sy bediening voor. As julle dit nie geglo het nie, sou dit nooit gebeur het nie. Julle moet dit glo. Dan is dit wat dit laat gebeur, omdat julle dit glo. God seën julle.